Wanneer iemand die konsep van Godse genade nie snap nie, dan kan hulle eintlik nooit die vryheid en die vryspraak ten volle ervaar wat ons as Godse kinders in Christus Jesus verkry het nie. Paulus skryf in Galasiërs 2 vers 21, Ek verwerp nie die genade van God nie. As 'n mens vrygespreek kon word op grond daarvan dat hy die wet onderhou, sou dit immers beteken dat Christus verniet gesterwe het. In die lewende Bybel klink dit so, God bied aan om my te red, sonder enige betaling of verdienste van my kant, en ek weier nie sy genade aanbod nie. Maar as ek weer sou dink of glo dat 'n mens jou saak by God kan regmaak deur die wette te onderhou, dan het Christus verniet gesterwe. As ons God se genade nie verstaan nie, dan is ons nooit waarlik vry nie. Een van die redes waarom mense daarmee sukkel, is omdat die oorgrote meerderheid van die wêreldbevolking grootgemaak word in een of ander vorm van 'n verdienstesisteem. Nou, dit is natuurlik heeltemal goed en noodsaaklik ter wille van ons voortbestaan en ook ter wille van jou eie onderhoud en selfs ook om te sorg vir jou familie en boonop om vrygewig en mededeelsaam te kan leef. Dit is 100% goed en dit word van ons verwag. Kom ek noem dit maar ons bedryfslewe of ons ekonomiese bestaan. Daarom is dit vir mense moeilik om genade te aanvaar, want God se genade is 'n geskenk aan ons. En nie sommer net enige geskenk nie. Dit is die grootste denkbare geskenk en om alles te kroon, het hierdie geskenk wat so terloops ons lewens red. Dit het hom sy enige gebore seun, sy geliefde seun, sy lewe gekos. Jy het dit mos al gehoor, dat geregtigheid of regverdigheid is wanneer jy kry wat jy verdien. Barmhartigheid of mercy in Engels is wanneer jy nie dit kry wat jy verdien nie. Jy kry 'n ligter straf of jou skuld word afgeskryf. Maar genade is wanneer jy iets kry wat jy hoegenaamd nie verdien nie. In terme van die goeie nuus van die evangelie, die verlossing deur Jesus Christus, beteken dit, God het nie net al jou sondeskuld kwytgeskeld en dit afgeskryf nie, hy het nie net jou straf gekanselleer en die skuldbewys permanent vernietig nie, maar as 'n bonus skenk God vir jou kindskap. Hy skenk vir my en jou die ewige lewe. Hy maak ons sy eie kinders, koningskinders en mede-erfgename saam met Christus. Die ander rede waarom ek dink mense sukkel om genade te verstaan en selfs om dit te kan ontvang, is wanneer hulle sogenaamde liefdestaal nie geskenke is nie. Sulke mense voel gewoonlik skuldig wanneer hulle 'n geskenk ontvang, veral as dit boonop 'n duur geskenk is. Maar ons mag nie toelaat dat ons opvoeding of ons liefdestaal ons daarvan weerhou om God se onverdiende en onvoorwaardelike genade te aanvaar en te embrace nie. Ons moet dit omhels. Kom ons sê vir hom dankie daarvoor. Here, dankie dat U nie net ons skuld kwytskeld nie, dit nie net afskryf nie, maar dat U vir ons ook die ewige lewe gee en dat U van ons kinders van God gemaak het, mede-erfgename. Help my ook om te verstaan dat U genade 'n geskenk is en dat U genade my vry maak. Ek prys U naam daarvoor. Amen.